Goeiedag en welkom by die prettige plaaslike potgooi program. My naam is Bernelie Benson, jou gunsteling aanbieder. Ek is in die ateljee saam die al te fraai Petrus Pieterse. Hallo daar ou maatjies. Vandag se storie is ingestuur deur Kykie Karkaatjie, 'n inwoner hier van die Diamantstad. Snaakse karakters en gebeure. Hier praat ons vandag ons harte uit. Waarheid is narheid, of soos Van Cooke gesê het: As jy die waarheid praat, gaan hulle jou wil doodmaak. Wat kan mens sê, elke nuwe dag bring avontuur. Die voorval het in die straat agter die katterige tannie met die 13 meerkatte gebeur. Liewe genigtig, daai plek is mos vir jou bedrywig. Inderdaad, soos ons luisteraars kortliks gaan uitvind. Kykie Karkaatjie sê sy was in haar tuin besig om haar koning komkommersaailinge water te gee. Dit was vroegoggend, die son het net begin die dou kook. Dit is toe sy die afgryslike aanskouing maak. Sjoe, wat het sy gesien? Sy sê eers dink sy is aan 'n oordosis van haar Atsodol dood nadat sy 'n eienaardige karakter, wat soos 'n takbok geknak is, gehurk sien sit. Sy sê dit was kompleet soos 'n gedroggie wat vir die eerste keer die leeu loop reg gekry het. Dis toe sy besef dit is 'n vrou wat gehurk sit daar by oom Stinktoontjie se saaieliksmuur. Nadat ek my oë uitgevee het, sien ek, maar haar broek is byna tot die enkels afgetrek. Dit langs 'n looppaadjie by die veld waarvan almal gebruik maak. Kykie sê die vrou gooi handseine en gryp na lang grassies. Voortaan lyk dit asof sy 'n luukse bedui in die middel van die Kalahari woestyn ontdek het. Die vrou staan op en trek haar broek so vinnig op, niemand sou ooit kon sê die veldpoeper het sommer net daar en dan 'n drol gedruk nie. Gelukkig het niks uitgehang nie, sê Kykie. Vandag se storie is gebaseer op 'n ware verhaal wat in 2021 in Kimberley, die sprankelende diamantstad, plaasgevind het. Kyk, sy laat nie 'n omgekrapte maag haar stappie kort knip nie. Indien jy enige eienaardige toeskouing in jou omgewing gewaar het, stuur jou storie asseblief aan ons per e-pos. Kyk vir die besonderhede in die onderskrif. Vrolike dag vir jou en wonderlike week wat voorlê. Jou prettige plaaslike potgooi program.